Leur heilig heilig is die naam. Dankie Vader, hemelse God, dat U is die Groot Ek is. U is die skepper van alles, van elke persoon wat hier staan, aan mekaar gewewe van hulle moeder se skoot deur U hande. Ousomen hulle geblaas. Sodat ons kan sing en worship. Heilig, heilig Estie Jara. Ek dankie vir 'n nuwe dag, 'n wonderlike dag, 'n geseënde dag. Mag ons vandag U naam hooghou, die koning bo alle konings. Amen. Julle mag maar sit. So, ons is nog steeds Besig met 'n reeks en vanoggend se een is vir my nogals baie toepaslik. Waarom laat God my wag? Ons wag soms vir iets baie spesiaals in ons lewe, né? Maar Matteus. Ons begin bietjie by ons skriflesing. Matteus 1:20 tot 23 sê terwyl hy dit in gedagte gehad het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar wyk is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Dit het alles gebeur sodat die woord van die Here deur sy profeet gesê het vervul sou word. Die maag sal swanger word in 'n seën in die wêreld bring en hulle sal hom Immanuel noem. Dis 'n baie mooi skrifgedeelte hierdie vir my om te sê. Ons is nou in die Kerstyd en um, ek is so dankbaar. Ek is so dankbaar vir God vir Slou. Ek is so dankbaar vir daardie klein seentjie wat vir so lank gewag is. En daar sit hy en hy maak sy stemmetjie lekker duidelik vir ons. Het jy al ooit dankbaar gevoel dat God jou nog nooit in die steek gelaat het nie? Ja. Hy is, hy was, hy sal altyd wees dieselfde God van gister, vandag en môre. Hy het soveel gegee. Geeretans sal nog gee. Maar kom ons wees 'n bietjie eerlik. Is dit nie een van die moeilikste dinge in die lewe is om te wag? Dit is finaal nie maar weet jy ek wag baie baie moeilik. En dis nog moeiliker wanneer jy op God wag want hy is buite ons tyd. Divine time. Ons is ons wil dit nou hê hierdie instant generation, hê die klein kindertjies wat nou dit wil hê. Maar dis dis God is buite ons tyd. Ons is beperk met 'n 24 uur, 4:00 tot 7. Hy is baie dit verby. Dis moeilik om te wag. Ons almal wag. Jy het gewag enof ander tyd. Miskien is jy daar besig om te wag vir 'n werkgeleentheid. Miskien bid jy dat 'n geliefde moet gesond word. Miskien hoop jy vir 'n deurbraak in jou huwelik, finansies, vrou dan. Miskien roep jy uit na God te midde van 'n depressie. Die wag kan so eindeloos voel. So, wanneer is dit klaar? wanneer kan dit nou beter raak. En soms wonder jy en dalk het julle dit ook al gewonder, gee God regtig om? Ek het, ek wil ek was vir my net aansluit by wat by JC en Christel of dit is algemeen bekend, ek het dit nou al genoem, dat ek in Johan vir 10 jaar gewag het vir ons kinders. 10 jaar. Het gevoel soos 'n leeftyd. En op 'n dag, ja, dis ons gelukkig. En daar's daal 2. In daai 10 jaar, ek wil dit met eerlikheid bely vandag vir julle. Het ek baie dae gesit en dink, gaan dit ooit gebeur? Hoor God my ooit? Maar hy het. So die wag voel soms eindeloos. Maar God se mense het geweet van wag. As ons gaan lees in die Bybel, dis vol mense wat moes wag intet aan oulig gewag het op die Messias se koms. Ons selgroep by onlangs as ons besig om deur Job te gewerk het en ons het afgekom op 'n stukkie waar Job gepraat het van sy losser wat gaan kom om hom uit hierdie ellende te verlos. Job het al geweet van die verlosser wat gaan kom. En sou um, dit ehm Jesaja die profeet, dit hy ongeveer 700 jaar voor Jesus se geboorte het hy al hierdie belofte gegee van die Messias wat gaan kom. As ons lees in Jesaja 7 vers 14, dan staan daar: "Die Here sal daarom self vir julle 'n teken gee. 'n Jongvrou sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en sy sal hom Immanuel noem." 700 jaar voor Jesus se geboorte bring die profeet hierdie boodskap So groot se mense dan hierdie belofte. Hierdie belofte wat Jesaja gegee het vasgehou, maar hulle moes nog steeds wag. Ons gaan baie praat oor wag vandag. So in daai 400 jaar periode nadat die Ou Testament geëindig het, was dit 'n tydperk wat hulle noem die intertestamentêre tydperk. Dit was 'n stilte van wag. Nie geweet wanneer, hoe nie gewag. vir 400 jaar het God geen profete gestuur of wonderwerke gebring nie. Niks nie. net. Net stilte. 400 jaar se stilte. Met 'n boodskap van Jesaja waarna ons vashou. Dan nou, miskien het jy ook al hierdie stilte in jou lewe ervaar. Miskien bet jy vir 'n teken. Maar niks gebeur nie dis my gevraantwoord maar dit voel of God nie luister nie maar tog wil ek julle herinner wat die woord sê hy sê kom met gebedsmeting en danksegging by my toe moenie ophou om te smeek te bid nie maar sê klaar dankie ons weet nie wanneer dit wat ons voorbid gaan gebeur nie maar sê solank dankie want dis tog ons dis iets wat 'n vertroue vir my 'n teken is van Ek ek vertrou die God wat sê kom na my toe met gebed, smeeking, danksegging. Weet nie wanneer nie, maar ek gaan wag. Maar die waarheid is, net omdat God stil is, beteken dit nie hy is afwesig nie. Terwyl jy wag, werk hy. Ek hoor af en om te sê hy werk agter die skerms. Jy sien dit nie fisies nie. Maar forie hoekom kry dan val dinge net in plek en as jy so terugkyk dan dink jy en dit sou kom dit sou moes gebeur het. Kyk 'n bietjie dink bietjie s'n hulle terugkyk op jou lewe net so vinnig in jou kop. Dink so bietjie terug. Waarvoor het jy gebid? En hoe lyk dit nou vandag? Hoe daai meetsnoore in plek gaan val. God het perfekte tydsberekening, divine timing. Ons wil dit dwing, ons wil hom vinnig gee vir hom gou hê. Maar hy sê: "Ag, ek het dit baieder vir 'n gedagte. Dit wat jy wil hê, meer as dit wil ek jou gee. Maar jy moet wag." So God het perfekte tydsberekening. So as ons nou na die Nuwe Testament toe gaan, dan gaan kyk ons gou 'n bietjie Galasiërs. Wat sê hulle daar by vers Galasiërs 4:4 tot 5? Maar toe die tyd wat God daarvoor bepaal het, aangebreek het, het hy sy seun gestuur. Oor mooi, maar toe die tyd wat God daarvoor bepaal het, het aangebreek het, het hy sy seun gestuur. Hy is uit 'n vrou gebore en van sy geboorte af was hy aan die wet onderworpe. Om ons wat aan die wet onderworpe was, los te koop sodat ons as kinders van God aangeneem kon word. Ons staan nie meer onder die wet nie. Jesus het die wet kom vervul. Ons is vrygekoop deur haar seun wat so lank voorgewag is. Nou kan julle my moet vergewe want ek gaan nou 'n Griekse woord hier sê en ek weet nie of ek hom reg uitspreek nie. Maar die frase toe die tyd vol was, toe die tyd gereed was, die volmaakte tyd in Grieks is plerō mag magronhou. Is dit reg? Meself, iets in hy lyn. <laughs> dit beteken die volmaakte tyd, God se timing, the divine timing, nie ons tyd nie. Galasiërs 4 vers 4 tot 5 sê: "Toe die tyd reg was, het God Jesus gestuur. Hy bepaal wanneer dit moes gebeur het. Jy op het gesmeek daarvoor. Jesaja het geprofeteer. God het die tyd bepaal. So waarom het God so lank gewag? 400 jaar. Nou as ons terugkyk, kan ons sien waarom Jesus se geboorte op die regte tyd gebeur het. As 'n paar goed wat God gedoen het in daardie 400 jaar periode, het goed in plek gaan sit. Nou die eerste een is, hy het 'n gemeenskaplike taal gaan heersit. Ehm um, Alexander die Grote het groot dele van die bekende wêreld verower en Grieks as 'n algemene taal versprei. So vir die eerste keer kon mense kommunikeer. Hulle kon met mekaar gesels oor die nasies heen. Tweedens het hy die skrif, die Bybel, woord in in Grieks gaan gee. Rondom 280 jaar voor Christus is die Ou Testament in Grieks vertaal. Toe kon hulle lees. Ek weet nie hoe dit hulle leer lees nie. Ek hoop iemand kon lees en het hulle geleer. Nou kan ons nog kon meer mense God se woord nou lees so hulle kon met mekaar gesels, hulle kon oor die woord gesels wat hulle gelees het in Grieks. So daar was woordverspreiding. Dis is daardie Sokratiese denke, 'n nuwe manier van dink het mense aangemoedig om vrae te vra. Wat die weg gebaan het vir die boodskap van Jesus om antwoorde te bring. Want as ons nie vrae vra nie oor die woord nie, gaan ons nie antwoorde kry nie. So die vierde ding wat God in plek kom sit het in daardie periode was die Romeinse paaie. Hoe kom jy by 'n plek as daar nie 'n pad is nie? Met 'n donkieetjie moet ry, waar moet ry? Ek dit waarmee hulle gery het, hulle het nie motors gehad, ons weet dit. Die Romeinse ryk het 'n netwerk van paaie gaan bou wat reis en kommunikasie nog beter gemaak het. Beter as ooit wat dit voorheen was. In die laaste een is die diaspora. Die Jode is oor die Romeinse wêreld versprei. Hulle het gemeenskappe geskep vir al die evangelie gaan verkondig het en gaan versprei het. So God het geweet hierdie periode mense moet wag, hy moet hierdie goed in plek sit en as ons nou terugkyk, dankie Here dat daai in plek gesit is sodat ons vandag die woord kan hê. Terwyl God se mense gewag het, het God gewerk. En hy het alles gedoen ter voorbereiding van die koms van Jesus Christus. Wanneer God uitstel, sy uitstel is nie God se weiering nie. Dit beteken nie hy hoor ons nie en hy wil nie na jou luister nie. Daar is vier voorbeelde in die Bybel waar mense gewag het. Daar's baie verhale maar ek gou vier uithaal. Abraham en Sara het 25 jaar gewag vir hulle seun Isak. 25 jaar. Ek het 10 jaar gewag. Dis niks teen wat hulle gewag het nie. Josef het 13 jaar gewag, deur slavernij, deur die tronkstraf voordat hy die heer van Egypte kon geword het. Hy moes wag. 'n Vrou wat aan bloedvloeiing gelei het vir 12 jaar het gewag dat Jesus by haar kom verbykom sodat sy aan sy soen van sy kleed kon raak sodat sy genesing kon kry sy het vir sy geneesing gekry sy het gewag 'n man wat ek ontloop nie oor het het 38 jaar lank gewag voordat hy se om genees het hy het gewag en hy's beloon vir daai wag en daai geloof van dat hy kon opstaan en loop God se uitstel is nie noodwendig God se weiering nie terwyl jy wag vir 'n antwoord daai wonderwerk daardie voorsiening werk God sit dit ons almal wag op iets op hierdie oomblik ek is doodseker wag op 'n vakansie wag op 'n bonus wag op iemand wat dalk nog gebore moet word 'n kindjie iemand wat weer wat gaan trou wag maar soms gaan nie wag oor jou oor ons het jy al gedink dat as jy op iets wag God dalk op jou wag Hy wag dalk vir jou om na eersde hand uit te steek. Ons sit en wag, maar hy wag op ons ook. Om voor God iets vir jou doen, wil hy dalk iets in jou doen. Daai 10 jaar wat ek in Johan gewag het en baie teleurstellings in daai 10 jaar gehad het. Het God in my hart gewerk. En as ek dit vandag hoor wy, moet oordoen, doen ek dit weer. Ek wag weer 10 jaar want die werk wat hy in my gedoen het was amazing. En ek verhuil dit vir niks. En nou kan ek sê dankie Here dat ek vir 10 jaar moes wag. Dankie. Om te wag is nie sleg nie. Hy in die in die wag bou God geduld. Ek het geleer om geduldig te raak. Ek was daai dit moet vinnig gebeur. Gou gou. Moes ook aware het. Mm -mm my vertroue en my geloof in God het groter geraak. Hy trek ons nader aan hom in daai wagperiode. Daai wat hy jou so op sy skoot tel. Daai wat hy jou so vashou, jou trane afvee en sê, ek hoor jou. Ek hoor jou. En klaagliedere staan dat hou net op om te kla, ek het jou gehoor. Hy sê hy het gehoor. Want dit is so baie klaar nie. Moenie dat ons hierdie wag op mors nie gebruik die wag. Om nader te groei, geduldig te wag, om jou geloof te versterk, jou vertroue gebruik die wag. Hy doen dit vir 'n rede vir jou. Nie om jou te laat swaar kry nie, om jou te laat groei. Ons groei in wagpedores. Jesaja het 'n versekerin kom gee. Kom ons lees saam Jesaja 64 vers 4. Van ouds af het niemand so iets gehoor nie. Het niemand so iets verneem nie. Het geen oog 'n God gesien wat vir die wat op hom vertrou doen wat hy doen nie. Hy's 'n lewendige God. Hy's nie dood nie. Hy hoor jou. Hy wil jou help. Hy soek jou nou baie uit. Ons is baie geneig om Jeremia 29 29:11 se so vindingryke kweteer vir iemand. God wil net goeie vir jou hê, voorspoed nie teespoot nie. Maar ons vergeet om vers 12 en 13 verder te lees. Wat sê, "Maar ek soek jou aangesig. Kom nader aan my, soek my." As jy my gaan soek, gaan jy my kry. Jy gaan my vind. Soos myk nader beweeg aan hom. God beweeg en hy tree op vir die wat op hom wag en nie gaan en ander maniere vind om my wag korter te maak en vinniger te maak. Nou kies ek 'n kort pad. En baie keer loop jy vas. En dan sê jy ag, hoekom het ek? Hoekom het ek maar gewag nie? Sy tydsberekening is altyd goed. Nie net soms afind dit nie, altyd goed. Altyd perfek. Sy weet altyd volmaak. Nie net soms nie wanneer die tyd reg is ons moet dit nie aanjaag nie kristendom is baie uniek ons jaag nie 'n ver af god na nie hy's nie buite ons bereik hy's hier ons jaag ge god na op 'n perfekte tyd het hy vir jesus gestuur om ons te red jesus het kom woon op aarde tussen die mense hy was nie onbereikbaar nie ou vrou kon dan sy soem vat. Maria het op sy voete gaan sit. Elke woord ingedrink wat hy gesê het. Perfekte tyd. En hy werk vandag sogsoon so elkeen van julle wat hier sit se lewens. Elkeen. En dan wil Petrus vir ons kom herinner, soos hy sê in 2 Petrus 3 vers 9, wat hy vir ons kom Sê, voorkom ook en sê die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nee. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Hy sal die 99 skapies eenkant los om daai eenetjie te gaan haal. As jy iemand in jou lewe het wat ver van die Here af is, heroparbeid nie, nie. Hou aan met. Smeking, gebed, danksegging. God hoor. Wat wat as die God vir wie jy wag eintlik op jou wag om hom volledig te vertrou. Ek sê dit af. Wat moet ons doen wanneer God ons laat wag? Vertrou dat sy tydsbrekening volmaak is. Glo dat hy agter die skerms werk. Wederda jou nie vergeet het nie. Hy weet van jou. Net omdat hy stilvol vir jou beteken nie hy's afwesig nie. Hy's besig om agter die skerms te werk. Terwyl jy wag, berei hy iets beter voor as wat jy ooit kan voorstel. Want hy het jou lief. Op die regte tyd in die volheid van sy plan sal hy sy beloftes aan jou vervul. Hoe spesiaal. Maar verder, dankie dat u 'n waarmaker van die woord is. Dankie dat u beloftes vervul. Dankie dat u teenwoordig is. Dat u vir ons lief is, dat u omgee aan die fynste detail van ons lewens. Dankie dat jy ons soms dra wanneer ons moeg is. En dankie dat jy saam ons wanneer ons huil oor iets ons op die skoot tel en ons trane afvee. En dankie dat jy agter die skerms werk. Ons vertrou u. Ons kom vanmôre om 'n 'n wonderwerk uit u hand uit te kom vier. En ons is so dankbaar. En ons wil hier loof en eer vir elke goeie gawe uit u hand uit vir elkeen van ons. Amen.